ek is meerendeels bekend eindelijk vir my skilderye van nachttonele waarin ek dikwels die marginale Suid-Afrikaanse landskap ondersoek. Maar vir winterslaap het ek een reeks tekeninge gedoen wat verskuiving of iets meer vernieuwend vir my is. En ek het gewerk met die baie bekende dichter Roma Stokkenstroom. Ek het haar oorspronkelijk so omtrent 5 of 6 jaar gelede ontmoet. Ons woon toevallig so 2 blokke van mekaar af en ek het afgelopen Kloofstraat en ons het toevallig saam by die kasregister geëindig en ek het haar genader en vir haar bosblomme gekoop en toe omtrent 'n jaar daarna het ek 'n uitnodiging gekry om deel te neem aan 'n portret uitstaan en vir dit het ek 'n baie tradisionele portret van haar gedoen en vir die portret het ek toe begin om haar werk te lees en ek het verskriklik baie aanklank gevind by die intimiteit en die type thema's wat haar werk aanspreek. En daar was 'n spesifieke gedig met die naam van Winterslaap wat my ontsettend geroer het en ek het besluit om haar weer te nader en vir te vra of ons nie moontlik kan saamwerk nie. En dan miskien op 'n baie persoonlike vlak, toe ek oorspronklik met die werk gewerk het, het ek nie eintlik dit eers in gedagte gehad nie, maar ek het tot ek 30 was, het ek so my ma gewoon en ek het eintlik na haar gekyk, want sy was op tye verlam gewees. En ek dink uiteindelik het sy kanker ontwikkel en toe sy terminal siek was, het ek elke dag langs haar bed gesit en basis na hierdie slapende figuur gekyk. Ek dink daardie ondervinding van my het bygedra tot die emosionele lading heel moontlik wat mense in hierdie werk ervaar. So ek dink uiteindelik is dit 'n portret van Wilma Stokkenstroom, maar ek dink daar's ook 'n persoonlike narratief van my verteenwoordig in die werk. En dit was vir my interessant. Met die opening was daar omtrent 4 mense wat in trane was toe hulle uitgestap het. Ek dink dit raak baie daai lyn van mortaliteit en weerbaarheid wat ons allemaal eintlik aanvoel elke dag aan. Sy het 'n baie persoonlike ding vir my vertel en sy het vir my gesê sy lees nie eintlik meer self gedigte voor in die publiek nie, maar dat sy op donderdag of dinsdag dikwels 'n blinde vriendin van haar besoek en dan by haar bed sit en vir haar gedigte lees. Dit was vir my iets baie mooi wat sy vir my gesê het. Ek hoop dat wanneer die muse my eendag verlaat, ek miskien ook vir iemand anders kan gedigte lees in die aand. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.